Nou ja, op daai noot, Meatloaf het die liefde gehad, maar Robbie Wessels het die bokkoors saam met die liefde en alles wat daarmee gepaard gaan. Ons het ook nou net gekyk na 'n deel van sy splinternuwe, kom ons noem dit nou maar anthem, Als vir die Bok, en Robbie Wessels is vandag hier saam om te vertel van sy rugbyholics. Die dinge wat saak maak. Hoe gaan dit met jou, my ou maat? Pieter, goed en jy, man? Baie lekker. Ek weet ons kon jou nou nie gister op die Maandag bymekaar kry en so nie. So dis nou Dinsdag. Die rugby het toe nou nie gegaan soos wat ons bokke verwag het dit sou gegaan het die afgelope naweek nie. Wil jy ietsie sê daaroor of skud jy maar net jou kop en sê jy is maar nog steeds 'n bok en Nee, als kyk, hulle weet? Ek sal altyd 'n bok bly, maar soos ek en jy vroeër gepraat het, jy weet, dis almal amazing hoe so 'n verloor 'n hele Saterdag aand dempel. kan dempel. Jy weet, en ek het nog gaan sing na dit. Oh. Dit het die show so 'n bietjie beïnvloed. Definitief. Toe maar dit het al met male sonder taal met ons gebeur, met die provinsiale spanne ook. 'n Goeters, as jy nou gedink het die Blou Bulle gaan hier vanaand iets doen, dan gebeur dit nie. Maar nou ja, bokke sal ons bly. En ek dink dit is net goed gewees. Luister, die hele idee vir die liedjie, ek weet nog altyd hou jy van Meatloaf se I Will Do Anything for Love. En waar het die idee gekom nou vir Als vir die Bok? Nee, ek moet vir jou sê, Pieter, daai song love ek al van kleins af. Ons was nou daar in die Kaap gewees so vir 'n show so 'n paar maande terug en ons speel toe nou 'n bietjie daai song daar in die kar en my klankman sê toe vir my, "Wie, hierdie moet 'n bok song raak." En toe drop die penny. Toe besef ek hierdie is 'n, want dit moes daai gees vang waar die hele melodie. Ja, nee. En hy werk hom so op en net so ook kom jy weer met jou unieke Robbie Wessels styl van storie vertel. Ek kan onthou Player 23 en man, noem hulle net, en hierdie vertel ook weer so lekker storie. En die musiekvideo gee ook nou lekker weg presies waar jou denkwyse was. Ja, Pieter, ag, is vir my lekker sulke stories, jy weet, en ek raak mos so begeesterd as dit kom by hierdie rugby. Veral as dit nou nog die All Blacks ook is, jy weet, en dan is dit amper maar asof ek so van self begin sulke songs skryf. En jy seker ook soos 'n spons as jy saam met vriende rugby kyk of by 'n stadion is om te hoor wat mense sê en hoe hulle reaksies is. Dat jy dit ook hier iewers 'n nota maak en sê hier kom 'n volgende liedjie. Nee, absoluut, hoor. Ja, en veral as mens so die game kyk ook, dan kom die idees maar op, jy weet. Is 'n baie bekende liedjie, ook 'n lekker, ek dink sommer dadelik is hy gemaklik vir die ouens op die oor. So al ken hulle nie die lirieke soos wat hulle gewoond is daaraan nie, die wyse is klaar bekend vir die ouens en dis nou 'n tipiese Springbok geesvangliedjie. Absoluut, jy weet, en hy, kyk nê, ek het hom gesing, maar ek moes hom 'n bietjie downscale. Kyk, daai Meatloaf kan daai ding mos sky high sing. Jy weet, so ek moes hom so een of so halwe ook of een of oktaaf afbring Laag, ja. op die noot dat ek hom gemaklik kan sing, maar dit is soos jy sê, die ouens ken die melody, hy is so bekend, daai song, jy En weet. dink jy die feit dat 'n ou bietjie humor in 'n rugby liedjie inbring, tel ook baie tot die sukses of dra baie by tot die sukses van so 'n liedjie? Ek dink so, Pieter, jy weet, ag, ek dink ou Leon Schuster was nou maar die voorbeeld vir daai ding, jy weet. Mense hou daarvan, veral met rugby ook, om dit gaan ons maar gepaard met lag en braaivleis en kuier, jy weet. Nou en dan like jy ouens 'n diep anthem, maar as 'n mens bietjie kan lag, jy weet, is dit 'n bonus. So ek like maar dit. Ek dink rugby is so sinoniem juis met dit, veral in Suid-Afrika, die humor, die kuier, die frustrasie en boy oh boy, kyk, ons is kenners in die gebied van rugby, veral na wedstryd soos die afgelope naweek ook, nee. Ja, soos ek en jy vroeër gepraat het. Jy is nie almal en dit raak 'n punt van bespreking. As jy weer kyk, het jy vir 'n uur oor die game gepraat. Hele uur daaroor gepraat en gedink, plek het ons hier nou maar opgeneem dat ons die aantekeninge vir Rassie en sy span kan stuur. Net sodat hulle kan hoor wat dink ons ouens hier op grondvlak ook. Absoluut. Hoor, die rugby liedjies is ook 'n Suid-Afrikaanse tradisie nie. Dis soos jy reg gesê het. Vat byvoorbeeld, kom dit nie al van David Kramer hulle se tyd, Anton Goosen hulle se tyd, Leon obviously. Ja, absoluut. Ja, wat was daai song van nou dat jy sê David Kramer? Hakom blokkies. Blokkies, ja, Zoiets. absoluut. En dan al Leon se songs. Dis absolute tradisie, jy weet. En is so lekker vir iemand soos jy ook. Ek dink ons assosieer jou in Suid-Afrika ook nou nogal met die lekker rugby liedjies. Ek onthou jare terug was ek ook die rugby liedjies. Ons het almal die albums so uitgebring en ons was saam op 'n album ook. Ja, daai Robbie Wessels en sy bokke. Ja, wat ons so saam gedoen het met die lekkerste rugby liedjies. Dit werk maar net. En dis ook net jammer dat die Springbokke so min gespeel het voor die tyd of voorheen, maar nou gebeur dit nogal baie. Ek dink die liedjies kan nou nogal uitstroom. Absoluut, jy weet, en soos jy ook sê, omdat dit so deel is van ons tradisie, ons Suid-Afrikaners raak liries oor Springbokke en veral spelers. Jy weet, ons love dit om oor spelers van die verlede te praat. Jy weet, en dis hoekom partykeer daai liedjies werk so lekker, wat daai nostalgiese songs van die ou dae se rugby. 100%. Is ook lekker. So dis 'n absoluut deel van ons tradisie. Robba, ek het nou gesien jy's mooi op die regtervoet en so toe nou moes aanlet daar by die pale en so. As jy nou weer moet begin rugby speel, watse posisie sal jy speel? Kyk, ek het aan standaard 9 matriek bietjie loskakel gespeel nog. Ja, maar ek weet nie. Ek sal eerder sê scrumhalf. Dis bietjie minder hardloop. Ja, maar dis scrumhalf. Kom ek sê scrumhalf. So as ons nou kyk na die afgelope week, wat het jy gedink vir die skakel? Kom ons gaan maar nie daarin nie. Ja, Annie, waar is julle? Waar is julle? Ja, nee. Hoorie so, wat sal jy bereid wees om te doen vir die Bokke? Jy weet, as 'n ou nou dink aan Faf wat byvoorbeeld skaamteloos nou in sy Faf speedootjie die wêreld ook oorrompel en oordompel het. As jy nou regtig ietsie snaaks moet doen vir die Bokke, wat sal jy nou doen as Rassie nou sê, "Ouens, ons het iets nodig, Suid-Afrika, wat sal jy doen? Sal jy vir hulle die leeuloop doen?" Ek sal absoluut vir die leeuloop. Jy weet, ek sal die leeuloop vir hulle doen en ek is ook nie bang om in klein outfits goed te doen nie, soos byvoorbeeld daai Faffie speedo, maar ek besef net, ek moet vir jou sê, van die comments by die laaste keer wat ek in 'n speedo gepose het, is nie meer wat dit was 10 jaar terug nie. Byvoorbeeld, ek onthou een van die comments toe ek iets in my speedo gedoen het was: "Ag nee, sies man, trek vir jou aan." En 10 jaar terug, het jy vir Robbie in die speedo gesien met die krag? So deesdae is die mense nie meer so gemaklik met dit nie, maar die feit is, ek sal dit doen. Robba, baie baie dankie en is so lekker dat jy hierdie vroeë oggend saam met ons kom begin en afgeskop het met 'n heerlike ietsie ook vir die palet. Absoluut. So volgende keer sal ons seker maak dat ons vir Elsa nader trek om ietsie te proe namens ons. Daai klink vir my goed. Dankie. Robbie Wessels en Als vir die Bok. Kyk uit vir hom en ons doen dit ook als vir die Bok in die volgende 2 of 3 weke as die Bokke speel. Ons sien mekaar weer môreoggend. Van my en die res van die span, lekker dag en mooi bly.